dit dan nie aan my help nie. Luister hier man, ek het krag gerapporteer, paal KA3E. KA3E. Ja. Broken Jumper, hulle is nog steeds besig down. Nou maar okay, nou bel jy daai fucking mense, nou hoor jy by hulle, hoe ver is hulle? Want kyk, luister nou vir my mooi. Al my motors het nou gebrand by die stal, almal. Ja. Nee. Right, nou daar my melk is nou 4000 liter melk wat nou gaan suur word. Nou as daai fucking krag nie vanaand aankom, jy moet nou vir my mooi hoor. Jy moet nou vir my fucking mooi hoor. Dan vat ek 'n trekker en ek stoot al hierdie fucking F-kompale van julle om. Jy het my gehoor. Nou bel daai bliksem wat op hierdie lyn werk en hoor hoe ver is hy. Of ek breek hierdie fucking lyne af. Klaar. En dan kan jy jou fucking regering roep om my op te fok. Bel hulle, roep hulle op die radio. Ek wil weet hoe ver is hulle met hierdie fucking krag. Nou. Of ek breek hulle. Meneer, moenie. Man, bel, roep hulle op die fucking radio. My fucking motors het gebrand by die stal. Ek het fokol. Al my goed het gebrand. Dit is 'n kwessie van honderde fucking rande. Bel daai fucking donders wat op die lyn werk en hoor hoe ver is hulle. Want as daai fucking krag nie vanaand aankom nie, breek ek die fucking Eskom se lyne af. Ek breek hulle af. Want julle het vir my skade gemaak en ek ook. Ek sal vir julle fucking skade maak. Julle het vir my skade gemaak en ek sal vir julle fucking skade maak. Klaar, die een sal die ander ene. Verstaan jy? Roep hulle op die fucking radio. Ek wil weet hoe ver is die krag. Ek breek hierdie fucking pale af vanaand. Julle het vir my skade gemaak en ek ook. Ek gaan vir julle fucking skade maak. Roep hulle. Net 'n oomblik asseblief, meneer Buk. Roep hulle, ek gaan julle goed breek. Ek sê jou. Dan bel jy die polisie op en die fucking regering en die fucking prokureurs. Ek gaan julle goed breek. Julle het my skade gemaak en ek ook. Ek gaan julle fucking goed breek. Meneer Becker, ek wil net uitvind by ons versendingskantoor. Bel hulle. Ja. Julle sal kak kry van my af. Bel hulle. Ja, meneer. Nou, ek wag. Ek wag. Hou net aan asseblief.